Elke een van ons is elke dag besig met ons eie dinge wat ons in daardie dag volmaak. Ons eie roetines, ons eie ritmes, ons eie drafstap deur hierdie lewe. Maar ook so dat ons ons soms besig hou met al hierdie dinge en nie kyk en luister wat op daardie dag gebeur nie, wat in daardie geleenthede en oomblikke gebeur nie. En daar in Lukas 24 vanaf vers 13 lees ons van die Emmausgangers en hoe hulle nie agterkom dat Jesus daar teenwoordig is nie. Daardie gedeelte nooi ons vandag uit om 'n bietjie moed te skep en te besef al hierdie dinge wat ons dag vol maak, gee nie noodwendig vir ons daardie teenwoordigheid nie. Maak ons nie noodwendig bewus van die een wat saam met ons stap nie. Maar daardie gedeelte herinner ons dat daar waar ons besig is om te lewe en in hierdie chaos van ons lewe, is God teenwoordig. Is Jesus Christus daar? Mag jy vandag sien dat Jesus saam met jou stap, saam met jou teenwoordig is.